Hallo daar. Ons doen nou hoofstuk 10, chapter 10, electric circuits, elektrische stroombane. En ons gaan leer van, die meeste van die staf is hersiening wat ons laas jaar gedoen het. Hoe werk mens stroom uit, weerstand, spanning en daardie goed. Dit vorm die basis om dan later in die hoofstuk 'n bietjie verder te bou. Maar regtig eers net 'n bietjie hersiening. Wat is 'n stroom? 'n current, dit is die tempo waarteen 'n lading vloei. The rate at which a current flows through a conductor. The symbol is I, ons skryf dit in E en ons meet dit in ampère, 5 ampère. Nou in 'n geleier, soos yster, is dit die elektrone wat tussen die atome deurvloei, hulle pad maak. The electrons make their way through the atoms, but their general direction of flow is in the direction of the current. So in 'n geleier is dit soos 'n metaal. In 'n vloeistof vloei die ione tussen die pole. Daar's gelaaide ione wat so vloei en tussen die elektrodes beweeg. Maar in geheel beweeg die stroom, vloei die stroom dan so deur. Nou as 1 ampère vir 1 sekonde vloei, die formule wat ons gebruik is Q is gelyk aan I delta T. As 1 ampère vir 1 sekonde vloei, dan 1 coulomb lading gevloei. 'n coulomb is maar net 'n groot klomp elektrone. Laaste ding daarso, konvensionele stroom, sê ons dit vloei van positief na negatief in 'n sel. Dit is nie regtig so fisies nie, maar dit is die konvensie wat ons gebruik. Volgende ding is potentiaalverskil. Dit is soos druk, die spanning, the voltage. Now, no current will flow if 2 points are at the same potential. No current will flow from this to this. But if the one is there and the other is there, then current will flow. So dan moet 'n potentiaalverskil tussen daai twee wees. As die battery pap is daar geen, dan vloei daar nie stroom nie. Of as die twee op dieselfde vlak is, gaan daar nie stroom vloei nie. En wat 'n battery doen, what a cell does, it's like a lift. It provides energy to the electrons. It pushes them up so that they can do work on their way down. Hy kan 'n liggie laat brand, of hy kan 'n motortjie laat werk, of hy kan 'n luidspreker, versterker laat werk vir selfoon of wat ook al. This is volts, fear or potential difference, spanning. Nou die definisie daarvoor is die werk gedoen per eenheid positiewe lading. How much work does it require to move this thing up a unit of charge, one unit of charge, and the symbol we use, it's W divided by Q. The work done per unit charge. Nou arbeid word gemeet in joule en lading word gemeet in coulomb. So en die symbool, die waarde wat ons daarvoor gebruik, ons het hierdie noem ons volt. So 1 joule per coulomb is like 1 volt. Alright. In 'n sel, hierdie toename wat 'n sel gee, spesifiek, noem ons sy EMK, it's EMF. Electromotive force. Ek moet sien as ek daarom nog op die skerm. Ja. So dis 'n elektromotoriese krag, of electromotive force. Dit lyk my dis amper al daai staf. Nou kan ons begin bietjie met weerstand. Resistance. The symbol for resistance is R. En daar is die definisie, dit is die materiaal se weerstand teen die vloei van 'n elektriese stroom. How much does it resist the flow of the current through the conductor?
Now you can imagine the resistance in a liquid here would be much higher. These ions have to make their way there. Than in a piece of metal where you have electrons, free electrons flowing about. This thing will have a much lower resistance than that one. Ons het 'n definisie, 'n formule daarvoor. R is gelyk aan V op I. Daar sê hulle onder. As 1 volt potentiaal verskil 1 ampère van stroomvloei meet. Sê ons die weerstand tussen die punte is 1 ohm. As dit 1/1 is, dan is dit 1 ohm. And we don't write ohm, ons skryf nie ohm nie, ons gebruik die Griekse hoofletter omega. 1 ohm. Volgende bladsy, next page. Maak 'n goeie tempo hierso. As ons resistors in serie verbind, een agter die ander een. So. Dis die simbool van 'n resistor. Sê maar dis 3 resistortjies R1, R2 en R3. Dan is die totale weerstand van hierdie spul is R1 plus R2 plus R3. Soos 3 ohm plus 2 ohm plus 2 ohm is 4 en 3 is 7 ohm. Maklik genoeg om dit net so by mekaar te tel. As ons selle in serie sit, dan is dit bra die selle. Sit nog ene en nog ene. Dan is die V totaal is like aan V1 plus V2 plus V3. So as jy hier 1,5 volt selletjie het en nog 1,5 volt en nog 1,5, dan gaan jy 4,5 volt battery. So enkele dingetjie die mense sel, as hulle by mekaar is, dan noem ons dit 'n battery. Nou, 'n serie stroombaan verdeel potensiaal. Sê nou maar ons het hierso bo 12 volt. Dan word daardie volts verdeel, 'n bietjie hiervan daaroor, daarvan. Sê maar hier is 'n verlies van 4 volt, en daar's nog 4 volt en nog 4 volt, as hulle ewe groot is. So dit verdeel daardie potensiaal. Dit maak dit gerieflik, as jy nou maar sê maar 3 volt nodig het, dan kan jy die weerstande so kies dat jy 3 volt daar kry en dat die res, die 9 volt, oor daardie weerstande is. So dis 'n potensiaal verdeler. Dit verdeel in dieselfde verhouding as die resistor. As daar 'n groter resistor is, dan kry jy 'n groter volt daaroor. 'n kleiner resistor, dan kry jy 'n kleiner volt daaroor. Dan praat hulle van ammeters. Hier is 'n ammeter, hy meet ampère. Jy kry natuurlik lyk verskillend. Nou hierdie is een wat ons in die laboratorium gebruik. Hy meet die stroom deur 'n resistor. So ons moet hy moet al die stroom kan voel. Ons skakel hom in 'n stroombaan en daar is sy simbool, is 'n sirkel met 'n I in. So ons koppel hom in serie, 'n ammeter. An ammeter is always connected in series because the whole current has to flow through it. It has to experience all the electrons that flow through it to know how much current has flown. Okay. Bietjie van selle in parallel. As ek selle so skakel, dan sê maar is 1,5 volt. Elkeen van hulle is 1,5 volt. Dan is die totaal hieroor nog steeds net 1,5 volt. Die spanning gaan wees die spanning van die grootste sel in so ding. As hulle almal dieselfde is dit 1,5. As jy nou een van hulle is 2,5, dan gaan jy nou 2,5 volt oor dit kry. Dit staan in die middel van die bladsy. Die totale EMK is dieselfde as die EMK van 'n enkele sel. En dan laastens, amper laastens, resistors. What if we connect resistors in parallel, like this?
parallel, you can see they physically parallel the one next to the other. R1, R2, R3. Dan is die totale weerstand werk mense op hierdie wyse. 1 over R total equals 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3, etc. Depending on how many resistors there are. Hulle het 'n oulike triek daar, as daar net 2 is, as dit sê maar 'n R1 en 'n R2 is, iets wat jy kan onthou vir gerieflike vinnige uitwerk, maar dit werk net vir weerstande. Dan hoef jy nie eers hierdie omgekeerde ding te doen nie. Jy kan sê die R van die parallel is dan die produk van die twee, R1, R2, R1, R2, oor die som van die twee. So if resistors are connected in parallel, you don't have to do this whole calculation and invert the answer at the end. You can somewhat directly write down what the resistance is going to be. It's R equals the product of these two values divided by the sum of their values. So 2 maal 2 gedeeld deur 2 plus 2. Nou, so parallelle skakeling, it divides the current. The current comes in here, the whole current, I, but it splits up. A little flows in there, and a little flows in there, and a little flows in there. If they're all the same, sê maar as hulle dieselfde en ek het 'n 3 ampère hierso, dan gaan hy mooi gelykop verdeel. 1 ampère gaan daar vloei, 1 ampère daar en 1 ampère daar. As hierdie een groter is, now this is important, they might ask it like that. If one of these resistors is bigger than the other, less of the current will flow through that one. So die een met die grootste weerstand, dit maak sin, hè? The one with the biggest resistance allows the smallest amount of current to flow through. Dis is die dunste pypie, dis die een met die grootste weerstand en die minste elektrisiteit gaan daardeur vloei. So die stroom verdeel in die omgekeerde verhouding tot die resistors, 1 op volts en 1 op R. En dan die laaste ding van daai hoofstukkie, of van hierdie aanbiedingkie daar, is 'n voltmeter. Hy lyk bietjie anders, eintlik presies dieselfde, net bietjie anders. En jy kan natuurlik 'n verskillende fisiese vorme kry, maar by 'n voltmeter, wat interessant is van hom, jy wil die druk oor die resistor meet. Dis die ou manier hoe ons resistors geteken het in die ou dae. Maar 'n voltmeter word parallel oor, dis sy simbool, en hy word parallel oor die weerstand geskakel, of parallel oor die sel, as jy wil meet wat die spanning in die sel is. IMK van die sel, kan jy so weet, as daar geen stroom vloei nie. Dis die hele spulletjie. Behalwe vir ou laas moet ek net sê, jy wil nie dat jou voltmeter die stroom trek wat daardeur moes gevloei het nie. So hulle het gewoonlik 'n hoë weerstand in die orde van mega-ohms, 1 million ohms or so. I think it might state it on this thing what the resistance of this thing is. But it's very big, because you want as little interference to the current as possible. You just want to switch it on and see what happens there. Okay, en dan sal ek vir julle sê, dan moet julle daai dinkskrim 10.1 doen. Dinkskrim 10.1 en dan die volgende les sal dan Ohm se wet wees. Okay, dankie.